In hierdie video gaan ons kyk na langdeling. Voordat ons na langdeling kyk, gaan ek jou herinner wat deling behels. Kom ons kyk na 12 gedeel deur 4. Hierdie beteken, ons wil 12 opdeel in 4 ewe groot groepe. As jy jou maaltafels goed ken, sal jy weet dat 4 maal 3 vir ons 12 gee. Dit beteken dat 12 gedeel deur 4 gelyk is aan 3 en dat 12 opgedeel kan word in 4 groepe met 3 in elk een van daardie groepe. Maar wat gaan gebeur as ons nou 12 deel deur 5? As jy weer eens terugval op jou kennis van maaltafels, sal jy weet dat daar geen waarde is wat jy met 5 kan maal om by 12 te kom nie. Daarom gaan ons nou van 'n nuwe skryfwyse gebruik maak. Dit wat ons wil deel, die deeltal is hier 12 en kom binnenin hierdie nuwe simbool van ons. Die deler, dit waarmee ons wil deel, skryf ons vooraan en ons gaan nou bo-op die antwoord vind. Onthou, ons wil 12 opdeel in 5 ewe groot groepe. Dus moet ons bepaal hoeveel groepe van 5 kan vir ons 12 of iets naby aan 12 gee. As jy die veelvoude van 5 ken, sal jy weet dat 10 'n veelvoud van 5 is en ook naby aan 12 is. Daarom gaan ek begin deur te sê dat ek 2 groepe van 5 kan maak. Hierna moet ek bepaal hoeveel van die oorspronklike 12 bly dan oor. Ons het nou gesê 2 groepe van 5 gee 10. En as ek nou ons oorspronklike waarde van 12 neem en die 10 wat ek reeds gebruik het aftrek, bly daar 2 oor. Dit beteken dat 12 opgedeel kan word in 5 groepe met 2 in elke groep en dan bly daar nog 2 oor en dit noem ons die res. So daar is dan 'n res van 2. Dit wil sê jy kan skryf dat 12 gedeel deur 5 gelyk is aan 2 met 'n res van 2. Vir langdeling gaan ons hierdie proses van deel, maal en aftrek meer as een keer herhaal. In ons eerste voorbeeld moet ons nou 936 deel deur 4 en hiervoor gaan ons langdeling gebruik. Dus gaan ek die 936 aan die binnenkant en die 4 vooraanskryf. En langdeling werk nie soos optel, aftrek en vermenigvuldiging waar ons van regs na links werk nie. Hierdie keer werk ons van links na regs en ons begin deur te sê 9 gedeel deur 4. Dus moet ons vra hoeveel 4 gaan 9 maak of amper 9 maak. En ons weet dat 2 4 8 gee wat baie naby aan 9 is. Dus gaan ek sê dat 9 gedeel deur 4 2 is en die 2 gaan nou bo die 9. Nou moet ons bepaal wat is die res? Wat het oorgebly? Daarvoor gaan ons eerstens moet maal en sê goed, 2 maal 4 gee 8 en in plaas van 8 het ons eintlik 9, so daar bly 'n res van 1 oor. Nou gaan ons na ons tweede syfer toe, wat die 3 is. Ons kan egter nie net 3 deel deur 4 nie, want ons het nou net gesien dat daar by die honderde 'n 1 as res oorgebly het. En ons moet albei kombineer en dus 13 deel deur 4. 13 gedeel deur 4 gaan vir my 3 gee. Want as ek nou weer gaan maal en sê 3 maal 4, kry ek 12. En nou trek ek af om die res te bepaal en 13 minus 12 gee weer vir my 'n res van 1. Nou beweeg ek na my laaste syfer toe, wat die 6 is, maar weer moet ek onthou dat hy nou saam met die res gedeel moet word en ons moet dus 16 deel deur 4. 16 gedeel deur 4 is 4 en as ek nou 4 maal met 4 kry ek 'n waarde van 16.
As ek nou die res gaan uitwerk, deur te sê 16 minus 16, sal jy sien dat jy 'n res van 0 kry. Wat beteken dat 936 gedeel deur 4 gelyk is aan 234 met 'n res van 0. Omdat die res 0 is, kan ons sê dat 4 'n faktor van 936 is. Vraag 2. Ons moet hierdie keer 2585 deel deur 12. En dit bly steeds belangrik om jou maaltafels te ken. Omdat ons deler hier 'n tweesyfer getal is, gaan ek begin deur na die eerste twee syfers van die deeltal te kyk. En nou moet ons begin deur te deel en te sê 25 gedeel deur 12. By ons maaltafels kan ons sien dat 24 die naaste is en ons gaan dus twee keer kan deel. Nou moet ons ons maalstap volg en sê 2 maal 12 is 24 en dan ons volgende stap van aftrek. 25 minus 24 gee 1. Nou kan ons die derde syfer ook in ag neem en nou moet ons 18 deel deur 12 wat beteken ons gaan net 1 keer kan deel. Ons volgende stap is om te maal en 1 maal 12 is 12. En nou moet ons aftrek om die res te kry en dit gaan 6 wees. Nou kan ons ons laaste syfer in ag neem en dit beteken ons moet 65 deel deur 12. Die naaste waarde hieraan in ons maaltafels is 60 en hier kan ons dan sê 65 gedeel deur 12 is 5. 5 maal 12 gee 60 en as ek nou weer aftrek, bly daar 5 oor. 5 is kleiner as 12. Daarom is ons nou klaar en kan ons sê dat 2585 gedeel deur 12 gelyk sal wees aan 215 met 'n res van 5.